Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingstyd saam. Nou is lekker, ek is hier in Suid-Afrika en ons het Pinksterdienste. Lekker koud en winter. En ja, verskriklik opgewonde oor dit wat die Here doen. Gisteraand begin praat oor gedoop met 'n droom. Want as jy gaan kyk na die skrif, praat hy oor 'n droom. Kom ons kyk na daai skrif en dan gee ek vir jou net so ietsie van wat ons gesê het. In Handelinge 2:16-17, ons kyk nou al so 3 oggende na hierdie versie. Nee, wat hier gebeur, sal is nie dronk nie, dis wat hy gesê het, is waarvan God deur die profeet Joël gepraat het en Jesus beloof het wat gaan gebeur. So sal dit in die laaste dae wees, sê God. Ek sal my gees uitstort, né, op elke mens. Julle seuns en dogters sal die woord van God verkondig. Die ou vertaling is amper beter. Hy sal sê hulle sal profeteer, né? Julle jong mense sal gesigte, visioene sien en julle ou mense sal drome droom. Nou hierdie drie beskrywings wat hy gee, profeteer, visioene en drome. Dis waaroor ons gepraat het gister, net om te sê dis alles eksterne dinge wat aan jou gegee word. Met ander woorde, jy's nie die outeur daarvan nie. So daar gepraat, is baie interessante punt. Jy kan van 'n ouditeur wees, maar dan is dit nie 'n ware profesie of 'n ware visioen of 'n ware droom nie. Dan is dit mensgemaak of dit kan selfs boos gemaak wees en dit gaan nie waar word nie, dit gaan seermaak. Maar wanneer God 'n droom gee, is dit van eksterne openbaring na jou toe, revelation na jou toe. Dis wat 'n profesie is. God gee vir jou die gedagte. Dis 'n visioen. God gee vir jou die beeld, die prentjie, die droom. God gee vir jou die lewensplan. En gister se punt was so belangrik van hoe nodig het ons om weer drome te hê, om weer hoop te hê, om weer planne te hê. En hier is die mooi ding. Dit loop saam met 'n vervulde lewe van die Heilige Gees. Nou, kan ek met liefde sê, mense het Pinkster gemaak oor tale. En daar was tale gewees en is beautiful en is pragtig. Maar Petrus het nie opgestaan en gesê, hier is die profesie wat waar word, julle almal sal in tale praat nie. Nee, hy het gesê, julle almal sal profeteer en visioene en drome kry en al drie daai goed is prentjies van die toekoms. 'n Beter toekoms, 'n beter Suid-Afrika, 'n beter jy, 'n beter huwelik, 'n beter kerk, beter kinders, beter drome. Mens, is jy gedoop met 'n droom? Is jy gedoop met 'n visie vir 'n toekoms? Is jy gedoop met die Heilige Gees wat vir jou God se openbarings en planne wys? Vir jou lewe, my lewe, ons lewe, kerke, land, Suid-Afrika. Is jy gedoop met 'n droom? As jy nie is nie, maak seker jy kom uit by ons dienste. As jy nie is nie, bid die Here vandag saam met my en sê, Here, doop my met die Heilige Gees. Ja, doop my met die belofte van die Heilige Gees. En saam met daai doping gaan 'n doping met 'n droom. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie belofte. Is baie groter as wat ons net vinnig skrifgie lees. Is baie groter as net wat ons dalk in die verlede daarvan gehou. Is baie groter om gedoop te wees met 'n goddelike droom, visioen, profesie, plan vir my lewe, u planne vir ons kerke en koninkryk. Here, dis u drome en planne. En daarom bid ek, doop ons, vul ons met 'n visioen, 'n plan van u verheerlikte koninkryk wat gaan kom. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Sien jou vanaand of sien jou môre. Goed gaan, die Here seën jou. Trots geborg deur Evergreen Turf.